Met die activiteit nodig je 3 papierborden, verf. Je gaat het in die middel verf en die middel deursnij. Next, you're gonna teach the kid colors, where it's orange, red and yellow. Next, you're gonna turn it around and let them find the different colors and match the partners. Die is baie goed vir hand en oog coördinatie, hand and eye coordination. Jy kan dit gebruik as 'n puzzle. Dit is goed vir kleurherkenning. En om te sien asof hulle dieselfde kleur by dieselfde maatjie pas. So daar was 'n oranje en rooi bord en dan volgende het ons geel. So it's red, orange and yellow.